Goeiemôre. Ons het hier Leonie Lou van die ACDP. Leonie, jy is 'n lid van die uitvoerende komitee van die ACDP. Hoe gaan dit met julle in die stemmery tot sover? Ons is bly oor ons vordering. Ons kan sien ons is besig om te vorder. Ons moes ons hele provinsie weer van vooraf opbou, maar ons sien die verandering. Ons sien ons is besig om te groei. Ons is 'n party wat nou voorheen minder as 1% gekry het, so ons groei nou oor die 1% selfs nasionaal. Dit is vir ons 'n aanmoediging, maar weet dag en nog baie stemme kom. Ja. Dasai, dankie baie en goeie dag vorentoe vir julle. Wonderlik, dis lekker om met julle te gesels. Groete vir al die mense wat vir ons kyk en wat verwagting het vir die verkiesing uitslaan. Baie dankie.